Landbouweekliks kuier hierdie week by CA van Niekerk in die Calvinia district van die Karoo, wat die afgelopen 7 jaar onder erge droogte gebuk gaan. Ons gesels oor die nuwe virtuele wêreld. Louis Stofberg leer ons meer oor groenbone en Meadow kyk na die voedingsbehoeftes van die varskoei. Ons vind meer uit oor Nampo Virtueel. Dok Fafa behandel insek oorgedraagde siektes en MSD maak 'n draai in die atelier. Kom, vat die pad saam met Landbouweekliks. In samenwerking met Afgri Landboudienste, jou landbouvernoot vir generasies.